Ek het die titel van hierdie woord baie oor nagedink. As daar ooit iets is wat vir u openbaring gaan wees vanmôre en die dieper pad, is dit met betrekking tot die eet van Christus se vlees. Wanneer ek en u soos 'n Sondag vanmôre sit aan die tafel van die Here, toe hy daardie derde Pasga die verbondsmaal ingestel het, het hy gesê, hierdie is my vlees wat jy moet eet, is dit nie so nie, en my bloed wat jy moet drink. Ek wil vandag vir julle iets onderbonde sê met Christus, dat toe ek hierdie woord deurgegaan het en 'n bietjie studie gedoen het en navorsing oor hierdie woord, het ek 'n nuwe betekenis, ek het 'n dieper betekenis met betrekking tot die eet van Christus se vlees, en jy gaan dit sien ook vanmôre. Daarom wil ek 'n bietjie stil staan by hierdie onderwerp. Ek gaan volgende week aan om bietjie te praat hieroor. Want ek kan hierdie woord nie net in een Sondag met die deel nie, van 2 Sondae ons om regtig die diepte vir die oog te breek. En hier is verskriklike simboliek. Want as jy gaan sien, die Bybel word geskryf in 3 tale, simbolies, letterlik of figuurlik. Ek wil hê ons moet vandag 'n bietjie kyk na sekere simbolieke wat daar is in die woord van God met betrekking tot wie? Jesus Christus. Jy sien, ons moet gaan kyk na die evangelie. Want dit is die ware evangelie. As iemand vir jou vra, wat is die evangelie? Want die Bybel praat van die evangelie van die koninkryk van God. Paulus kom en hy verduidelik vir ons wat is die evangelie. Hy praat van die evangelie, nie 'n evangelie nie. Hy praat van die evangelie. So wat is hierdie evangelie? In 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4 kom Paulus en hy verduidelik vir ons wat is eintlik die evangelie. Broeders, ek maak aan julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook natuurlik aangeneem het, waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word, as julle daaraan vashou op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Dan gaan hy aan en hy sê, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ontvang het. Waar kry ons ook hierdie woorde? In 1 Korintiërs 11, waar Paulus die verbondsmaal bespreek, het hy ook hierdie woorde presies so gesê. Wat is dit? Dat Christus vir ons sonde gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die skrifte. Watter dag is Jesus Christus opgewek? Op die 3de dag. Baie belangrik, want ek wil bietjie gaan stil staan om met julle te praat oor hierdie 3de dag. So hier kom Paulus en hy sê, dit is die evangelie, dis die ware evangelie van die koninkryk van God. Is alles gesentreer rondom wie? Jesus Christus, sy dood en sy opstanding. Dis die evangelie. Dis deur daardie evangelie wat ek en u gered word. Nou 3 dae is natuurlik simbolies aan wat? Aan die liggaam van Christus wat vir 3 dae in die aarde ingegaan het. Nou wil ek ons moet gaan kyk na die simboliek, verdere simboliek rondom dit, want Jesus praat hiervan in Markus 8 vers 31. Toe het hy begin leer dat die Seun van die mens baie moet ly en verwerp word deur die ouderlinge en die owerpriesters en die skrifgeleerdes en gedoop word, en wanneer opstaan? Na 3 dae, na 3 dae, Jesus opstaan. Ek kom in Johannes 2, vers 19 tot 21, en sê, Jesus antwoord en sê vir hulle, breek hierdie tempel af, en in 3 dae, hoe lank? En in 3 dae, sê hy, sal ek dit oprig. En die Jode sê vir hom, 46 jaar lang, is aan hierdie tempel gebou, en u sal dit in 3 dae weer oprig. Maar ons weet wat is die simboliek van hierdie tempel, wat afgebreek word. Hy het met hulle gepraat oor wat, oor sy eie liggaam wat natuurlik afgebreek gaan word. En in 3 dae, na 3 dae weer gaan opstaan. Ons lees daarvan in Markus 14 vers 58. Ons het hom hoor sê, ek sal hierdie tempel wat met hande gemaak is, afbreek en in 3 dae 'n ander een opbou, wat nie met hande gemaak is nie, naamlik die liggaam van Jesus Christus. Maar Paulus kom ook in 1 Korintiërs 3 vers 16 en 6 vers 19 en sê, wat is jy? Jy is ook 'n tempel van God se Heilige Gees, want God woon nie meer in tempels wat van hande gemaak is nie. God woon nou deur Christus Jesus in jou. Dis waar die Gees van God is vanmôre. Hy kom in Markus 15 vers 29 en vers 30, hy sê, en die verbygangers het hom gesmaak, terwyl hulle hoof skud en sê, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, verlos jouself en kom af van die kruis. Nee, anders gaan die profetiese woord nie in vervulling kom nie. Ek wil vandag vir u sê, kon God engele gestuur het om Jesus te kom afhaal? Natuurlik. Maar Jesus het geweet, dis die pad wat hy moet stap.
Jy gaan dit nou sien, my broer en suster, hoe hierdie fantastiese profetiese woord in vervulling kom. Jy sien, wat nie verder na simboliek toe. Jesus op die ouderdom van 12 jaar, gaan sy ouers, wat hulle is gewoond om elke Pasga, het hulle na Jerusalem toe gegaan. En toe het nou Jesus het nou saamgegaan, nou sy op die ouderdom van 12 jaar, is 'n baie kenmerke ouderdom, asseblief. Nou gaan Jesus, en wat gebeur, toe die Pasga klaar is, toe stap Jesus in huis toe. En hulle kom agter, hy is nie daar nie. En hulle kry hom na hoe lank? 3 dae het Jesus weggeraak, en hulle kon hom nie vind nie. Maar nie na 3 dae, maak Jesus weer sy verskyning, simboliek. Ons sien Lukas 2:16, en na 3 dae het hulle hom in die tempel gevind, terwyl hy in die midde van die leraars sit, en na hulle luister en hulle uitvra. Nou wil ek hier vat na verdere simboliek toe, met betrekking tot hierdie 3 dae, wat Jesus Christus in die graf was. Natuurlik is een simboliek vir Jona. Waar was Jona gewees? Nie die walvis, in 'n groot vis sê die Bybel. In 'n groot vis se maag vir 3 dae, wat simbolies is van wat? Van Christus wat gesterf het en wat 3 dae in die aarde was. Ek lees ons daarvan in Matteus 12 vers 40, want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Weet julle wat is fantasties met betrekking tot God? God beweeg 'n vis om vir Jona in te sluk, want hy wil na Jesus verwys. Hy het Jesus in gedagte gehad. Toe Jona ingesluk is, man, en die mense dit geweet, Jona, hy het nie verstaan wat gaan nou hier nie. Luister, dit was God se plan, want God wil 'n boodskap oordra. Halleluja. Dis eintlik profetiese aksie wat Jona gedoen het, met betrekking tot die dood van die Here Jesus Christus en sy opstanding. Dan vat ek hier na Rahab, toe ken julle vir Rahab. Rahab was daar gewees, onthou toe hulle Jericho wil inneem. Toe hulle mos vir Joshua en 2 spioene gestuur om te gaan kyk wat daar aangaan. En toe hulle daar by Rachel se plekkie, sy teen die muur gebly. Wat het Rahab laat afhang daar? 'n rooi tou. Weet jy wat is die simboliek van daai rooi tou? Wil jy weet? Kom volgende week. Nou kom ons, maar hier is ook 3 dae. Die simboliek oor hierdie 3 dae, selfs met betrekking tot die verhaal van Rahab. Joshua 2 vers 15 tot 16, daarop het sy hulle met 'n lyn deur die venster laat afsak, want haar huis was in die stadsmuur ingebou, sodat sy aan die muur gewoon het. Sy het vir hulle gesê, loop die gebergte in, dat die vervolgers julle nie aantrek nie, en steek julle daar weg, hoe lank? 3 dae. Reg totdat die vervolgers teruggekom het, daarna kan julle verder gaan. Weet jy wat is die Akeda? Ek gaan met u praat oor die Akeda. Die Akeda is die hele verhaal waar Abraham vir Isak geoffer het. Dis ook kenmerkend met betrekking tot die dood van Jesus Christus. Daar kom oor 3 dae daarin. Dis die Akeda. Maar ek gaan met u oor 2 Sondae gaan ek 'n bietjie met u daaroor praat. Dan praat ek met u oor die Tola wurm. Want daar's iets baie kenmerkend met die Tola wurm. Hierdie Tola wurm het ook te doen met 3 dae. En ek wil vanmôre is dit die kern van my boodskap. Ek wil met u bietjie praat oor hierdie Tola wurm, of die skarlaken wurm, of die crimson wurm. Nou wil ek u vat hierna toe. 'n Baie interessante skrif wat ek in die jare van bediening nog nooit gesien het nie. Ek weet nie hoe dit oor hom gelees nie. Ek het nooit preke gehoor hieroor nie, my broer en suster. Maar hoor bietjie wat sê Jesus Christus hier met betrekking tot die Tola wurm, want dit is simbolies. Die psalmdigter Dawid kom en hy praat uit die mond van Jesus Christus. Hy sê, maar ek is 'n wurm en geen man nie. 'n Smaad vir die mense en verag deur die volk. Nou kom Jesus en wat sê hy? Hy sê ek is 'n wurm. Ek praat nie oor hierdie wurm vanmôre. Jesus Christus is hierdie wurm. Weet jy wat is fantasties, my broer en sussie, wat ons gaan kyk na die lewensiklus van hierdie wurm. God kom in Genesis en hy skep 'n Tola wurm wat vandag nog gebruik word in Israel. Om wat te doen? Om Christus te simboliseer. Om Christus se kruisdood en die fasette rondom Christus se kruisdood vir ons oop te breek.
Daarom as jy hierdie Tola wurm gaan verstaan en die lewensiklus van hierdie Tola wurm, kom ek vir julle sê, gaan jy 'n nuwe betekenis hê van wat dit is om Christus se vlees te eet en te kan lewe. Nuwe betekenis my. Jy sien, Christus het vir ons gesterf sodat jy en jy wat kan doen, kan lewe. Jy gaan dit sien in hierdie verhaal. Jy sien wat het gebeur. Ons lees in die skrif dat God het mens geword. Die mens het 'n lam geword, maar die lam het 'n wurm geword. 'n Tola wurm. Hoor wat sê die skrif in die konteks van hierdie gedeelte om vir u te bewys. Dit het alles te doen, waar Jesus sê ek is 'n wurm en geen man nie, het alles te doen met sy kruisdood. Sy dood en sterwe en die bloed wat gevloei het aan die kruis van Golgotha, het dit alles daarmee te doen in die hele konteks van hierdie gedeelte. Ek gaan vir julle 'n paar skrifte gee om dit net vir julle te bewys. Dit het te doen, die Tola wurm het te doen met Jesus se kruisdood. Jy gaan dit nou sien. Psalm 22 vers 2. Omdat ek praat nie oor Psalm 22. Asseblief as jy by die huis is gaan lees die hele Psalm 22. Die hele Psalm het te doen met Christus se kruisdood. Psalm 22 vers 2. My God, waarom het U my verlaat? Waar is dit geuit deur Jesus? Toe aan die kruis gesterf het. So kan jy sien, hierdie is in konteks met die kruisdood van Jesus Christus. Psalm 22 vers 8 en 9. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit. Hulle skud die hoof en sê, laat dit aan die Here oor. Laat hy hom red, laat hy hom bevry. Hy het ons behaal in hom. Is dit nie wat hulle gespot het nie? Toe hy gekruisig is nie? Nou kom Psalm 22. Ek is steeds besig met Psalm 22. Vers 15 tot 19. Ek is uitgestort soos water. Al my beenere laat los. Nou moet jy iets neerskryf asseblief as jy 'n pen het. Skryf hierdie gedeelte neer. My hart het soos was geword. Het jy hom neergeskryf? My hart het soos wat geword? Soos was. Dit het gesmelt binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerp. My tong kleef aan my verhemelte, want wat het Jesus uitgeroep? Ek het dors. Hy sê hierso, en U lê my neer in die stof van die dood, want honde het my omsingel. Al die mense wat hom gespot het, om in die kruis vasgenaal het en daar was. Hy sê hierso, 'n bende 12 dieners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe met wat? Met spykers deur sy hande en sy voete. Kan jy sien? Hierdie gedeelte spreek van wat? Die kruisdood van Jesus Christus. Hy sê, my beenderre kan ek tel, hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Wat het hulle gedoen daar met Jesus se klere by sy kruisdood? Presies dit kan jy sien. Hierdie is in konteks met wat? Met die kruisdood van Jesus Christus. Nou kom Jesus met betrekking. Hy sê, luister, ek is 'n wurm. Ek is nie 'n man nie. Sien die algemene woord vir wurm beteken maggot. Was die visser manne? Ek het juist al 'n heel paar karpe gevang met daai maggots. Maar die woordjie hier in Psalm 22 het niks te doen met 'n maggot nie. Wat is die betekenis van hierdie woordjie wurm? Tola! Wat sê Jesus? Ek is 'n tola wurm. Hy sê nie ek is 'n maggot wurm nie. Kom ek vandag vir julle sê, weet jy wat was jy gewees voordat jy tot wedergeboorte gekom het? Jy was 'n maggot gewees. You were a maggot worm. Maar Jesus Christus was never a maggot worm. Hy was 'n tola wurm gewees. Hy sê ek is die tola wurm. I'm the crimson worm. I'm the scarlet worm. Wat hy sê hierdie gedeelte. Waarom jy sien wat is daai? Chris? Just is 'n maggot. Al daai maggot, ons het al lekker karpe gevang. Daai maggot. Amen. Maar gaan nou nie julle gebruik volgende maand. Dit is nie meer maggots nie. Amen. Prys die Here. Maar hierdie woord in Psalm 22 vers 7 is tola, nie maggot nie. Ek praat met u oor the tola worm. Jesus Christus is simbolies, of hierdie wurm is simbolies van Jesus Christus. Hy sê ek is hierdie tola. Wurm. Daar sal jy die skets sien van die tola wurm. Wat se kleur is hy?
Hy's rooi van kleur, dis die tola wurm. Hierdie tola wurm kry jy in Israel, in die Midde-Ooste. Israel gebruik nog steeds hierdie tola wurm vandag. Hierdie tola wurm word gebruik met die voorbereiding van die derde tempel en die finale tempel wat opgerig gaan word. Is hy nog steeds van toepassing hierdie wurm? En volgende week sien, daar's soveel simboliek met betrekking tot hierdie wurm, hierdie tola wurm. God skep hierdie wurm spesifiek met sekere karaktereienskappe, met 'n lewensiklus wat uniek is, al wees in Genesis. Toe God hierdie wurm geskep het, het hy Jesus in gedagte gehad. Daai wurm is spesifiek gemaak sodat Jesus gesien kan word, simbolies van Jesus Christus. Fantasties, 4000 jaar voor Jesus die aarde toe gekom het. Daar word na Christus verwys as wat? Die seun van die mens. Daar is in die 4 evangelies nie minder as 80 keer wat die woordjie voorkom, the Son of Man, die seun van die mens. Nou wil ek ons moet gaan kyk na 'n verdere skrifgie. En dit is in Job 25 vers 6. Ek lees dit in die King James version, hy sê dit net beter. How much less man that is a worm, and the Son of Man which is a worm. Hierdie 2 woordjies worm het verskillende betekenis. Wat dink julle? Wat is die betekenis van worm daar wanneer hy praat van die mens? Maggot. Amen. Dit is slim. Amen. Wat dink julle is die woordjie, daai tweede woordjie wurm, wanneer dit kom met the Son of Man? Tola. Dis verskillende betekenis. Halleluja. Daar kom Job en hy sê, luister, ons as mens, we are maggots. Wat is 'n Son of Man? Dis 'n tola worm. Want Christus gesê, ek is nie 'n mens nie, ek is 'n wurm. Ek is 'n tola wurm. Nou wil ek ons moet gaan kyk. Ek gaan vir julle nou die diepte bebreek van hierdie tola wurm, sodat jy kan verstaan wat dit beteken om Christus se vlees te eet. Ons gaan kyk wat doen hierdie tola wurm. Wat betrekking het op Jesus Christus se kruisdood. Jy sien, daar's baie meer in hierdie insekte. Daai rooi tola wurm wat jy gesien het as wat ons dink, broer en suster. Ons gaan kyk 'n bietjie in die eerste plek. Wat doen hierdie tola wurm, hierdie moeder? Hierdie tola wurm, in 'n fase van haar lewe, dan kom sy en dan klim sy op 'n hout. Sy heg haarself aan 'n hout. Dis wat hierdie mamma doen. Om wat te doen? Om spesifiek eiers te lê en om 'n nakroos daar te stel. Om kinders te baar, om geboorte te skenk aan kinders. Klim sy nou op 'n spesifieke hout, gewoonlik 'n eikeboom, 'n boom wat hierdie tola wurm opklim. Hierdie tola wurm heg haarself dan op daardie boom en dan kry sy 'n harde dop. En dan is onder haar harde dop wat hierdie kleintjies dan gebore gaan word. Sien, wanneer hierdie wyfie tola wurm gereed is om voort te plant, dan heg sy haar aan hierdie boom. Hierdie tola wurm kan dit net een keer in haar lewe doen. Sy het geweet as sy op daai boom gaan klim, gaan sy nooit weer lewendig daar afkom. Net nie. En as die keer wat sy geboorte skiet. En ons moet gaan kyk, hier soveel simboliek hier in Genesis. Ons se prentjie van waar hierdie tola wurm haarself reg aan die boom. Daar is sy besig om wat te doen, geboorte te skenk aan kinders. Dis wat hierdie tola wurm doen. Dan let ons moet gaan kyk, wat is die simboliek hiervan? Wat het Christus gedoen? Ook in 'n fase in sy lewe. Hy het sy hout gedra na 'n plek toe, hy's op daai hout gesit en hy's vasgenaal op daardie hout. Wie het vir Jesus op daai hout gesit? Hy self. Broer en suster. Net vandag wie sê van die skrif te gee. Dis nie die soldate nie, dis Jesus self, want hy het geweet hy is 'n tola wurm. En sy eie keuse het hy gegaan en geweet hy gaan nooit weer hier afklim lewendig nie. Jesus het dit geweet. Want hy's 'n tola wurm. Dis wat hierdie tola wurm mamma doen. Sy weet sy gaan nooit weer daar afklim lewendig nie. Maar sy gaan geboorte skenk aan 'n nakroos. Was Christus se keuse gewees. Is hierdie tola wurm se keuse. Want daar sê eers 1 vers 3 tot 5.
Genade vir julle en vrede van God die Vader en ons Here Jesus Christus, wat homself gegee het. Wat sê die Bybel? Hy het homself gegee. Hierdie Tola Wurm gee haarself vir haar kinders. Sy weet sy gaan nie lewendig terugkom nie, van daai boom af nie. En Jesus Christus kom en vestig homself. Hy het homself gegee, niemand. Op baie kruis gesit nie, hy het self gedoen. Nou sy wil, wat sy wil, dat het gebeur. Vir wat? Vir ons sondes, sodat hy ons kan uittrek uit die teenwoordige bose wêreld. Ek dank God vir die Tola Wurm. As dit nie vir hierdie Tola Wurm was nie, want ek en jy nie gered van 'n bose wêreld nie, en dit wat gaan kom nie. Hy sê, aan wie die heerlikheid toekom in al die ewigheid. Amen. Nou gebeur daar iets, wanneer hierdie Tola Wurm daar self vasgeheg het, wat gebeur dan? Binne in hierdie rooi dop word 'n naakroos gebore, halleluja, en hou hulle onder haar liggaam om hulle te beskerm. So nou is hierdie Tola Wurm aan die boom, en nou gee sy geboorte aan kleintjies, maar hierdie kleintjies is onder die dop van hierdie Tola Wurm, onder die beskerming van hierdie Tola Wurm. Jy sien die doel, hoekom sy aan daardie boom vasgeheg is, gevestig is om 'n naakroos voor te bring. Dis die hele doel, hoekom sy aan die hout is, om 'n naakroos te bring. Waarvoor dink jy het Christus homself van daai hout gesit? Om 'n naakroos te kan sien. Loof die Here, wat sê die woord van die Here in Jesaja 53:10. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel aan daardie hout. Hy het hom krank gemaak. As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n naakroos sien. Kan die naakroos 'n bietjie vir my waai in hierdie plek? Halleluja. Ek en u is daardie naakroos van daardie Tola Wurm, Jesus Christus. Want hy sê, ek is 'n wurm, ek is daai Tola Wurm. Ek het myself aan daai hout vasgemaak. Ek het geboorte geskenk is deur Christus wat jy wedergebore word. Halleluja, dank God vir wedergeboorte met die Christus nie. Vandag vir jy sê, wie ook al luister hierna, as jy nie wedergebore is nie, dan bid ek die Here dat jy na hierdie woord gaan verstaan wat dit beteken om Christus se vlees te eet. As jy daai betekenis het, gaan jy dadelik wil wedergebore word onder die Tola Wurm. Halleluja. Wat gebeur nou? Die baba larwes, hulle word gebore, hulle word uitgebroei. En weet jy wat gebeur nou? Vir 3 dae word hulle gevoed aan die vlees van hierdie Tola Wurm, anders gaan hulle sterf. Daai babatjies eet vir 3 dae die vlees van hierdie Tola Wurm, anders sal hulle nie kan leef nie, en sal hulle nie kan voortbestaan nie. Hulle eet letterlik die vlees van hierdie Tola. Anders kan hulle nie leef. Johannes 6 vers 4, verstaan die woord. Hy wat my vlees eet en my bloed drink in die ewige lewe. As jy die vlees van hierdie Tola Wurm nie eet nie, het jy geen lewe nie. Kan jy nie leef nie, kan jy nie voortbestaan nie, my Christus. Want Christus is hierdie Tola Wurm. En ek en u, wat deur hierdie wedergeboorte geskenk het, wat deur wedergeboorte gaan, eet die vlees van Jesus Christus, ook soos wat ons vanmôre gaan doen. Nou besef ek, en dit gee vir my 'n nuwe betekenis met betrekking tot die eet van die vlees van Jesus Christus. Want wat het hy gesê? Ek is nie 'n man nie, ek is 'n Ek is hierdie Tola Wurm wat my aan 'n hout geheg het, geboorte geskenk het en my kinders eet my vlees. Anders gaan hulle nie kan lewe nie. Dis wat Jesus gesê het hier in hierdie gedeelte. Wat moet ek nie doen? Paulus kom verduidelik, hy sê ons moet die liggaam onderskei. Dis 'n probleem met die suster wanneer dit kom by die tradisionele nagmaal of die verbondsmaal. Is dit belangrik dat jy moet die liggaam onderskei van die Tola Wurm. Want Jesus sê hy is hierdie wurm. Wat dit is, jy kan nie die vlees van die Tola Wurm eet as jy nie deur hierdie wurm geboorte geskenk het. As jy nie gebore is nie, as jy nie wedergebore is nie, wanneer het hulle van die vlees geëet van hierdie Tola Wurm? Nadat hulle
gebore is. As jy nie uit die gees van God gebore is nie, kan jy nie hierdie verbondsmaal eet nie. Moet asseblief dit nie eet nie. Sê ek so, want die woord sê, Paulus kom, 1 Korintiërs 11, vers 27 tot 30. Hy sê hierso, ons is verbind aan die Christus, jy moet verbind wees aan Jesus, want dit is alles in en deur Jesus Christus. Wat sê hy hier? Want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons. So sommige van julle digters ook gesê, want ons is ook sy geslag. As ons dan die geslag van God is, moet ons dink dat die grootheid van die godheid nie aan goud of silwer of steen of enigiets gekoppel is nie. Die bloed van Jesus Christus, so is baie belangrik dat ons dit gaan verstaan. Ons praat van die nakomeling, ons praat van die nageslag van Christus, wat deur wedergeboorte gekom het, my broer en suster. Dit is baie, baie belangrik. Jy sien, Paulus kom in 1 Korintiërs, as iemand van hierdie vlees of bloed drink op 'n onwaardige wyse, praat van 'n onwaardige wyse. Wat is 'n onwaardige wyse? As jy die liggaam nie kan onderskei van die tou daarin. So jy moet eers wedergebore word. Onder hierdie liggaam, dan eet jy die vlees van Christus. Jy kan die vlees eers eet nadat jy tot wedergeboorte gekom het. As jy nie tot wedergeboorte gekom het nie, kan jy nie die vlees van Christus eet nie. Hy sê hierso, want as jy nie hierdie liggaam onderskei nie, hierdie tou daarin was die offer gewees wat sy vlees gegee het. Halleluja. Vir hulle wat in Christus en deur Christus gebore geskenk het, sodat ons die saad van God het en nou die nakomeling kan wees. Dit is wat gebeur met ons. Want hy sê, daarom is daar baie van julle siek. Gesukkel, party wil gesterf. Hoekom? As gevolg van die feit dat jy eet hierdie verbondsmaal op 'n onwaardige wyse. Jy's nie wedergebore nie. Kom ek net vir julle regstel. Baie mense wil dit nie eet nie want hulle voel dit nog verkeerd in hulle lewe nadat hulle wedergebore is. Hy sê dan gaan niemand van ons dit eet. Nie ek of jy wat vandag hier sit nie. Sê vir my, is jy sonder sonde? Jy wil sê, as ons sê ons het geen sonde nie, lieg ons. Amen, en die waarheid is nie in ons nie, maar as ons weet ons het gesondig, en ons weet dat ons na God toe gaan deur sy genade, as gevolg van wat? Die tou laat wurm. Jy gaan dit sien. Jy sien, daarom is dit belangrik, my broer en suster, dat ons met die liggaam onderskei. Die offer was die tou laat wurm. Jesus Christus sê, ek is hierdie tou laat wurm. Hy het homself geoffer, halleluja. Jy moet gebore word uit Jesus Christus, deur wedergeboorte. Na dit kan jy eers eet van die vlees van Christus. Ons logies, wat die woord van die Here sê hier. Nou is daar iets baie belangriks, verder diepte vir julle oopbreek. Gedurende hierdie tyd, drup daar 'n helder bloedrooi vloeistof uit die moeder uit. Hierdie rooi vloeistof vlek die hout waaraan hierdie tou laat wurm vasgeheg is. En hierdie kleurstof gaan oor die kinders, om die kinders te bedek en te beskerm en toe te maak. Halleluja, dankie vir julle opgewonde. Waarvan spreek hierdie kleurstof? Die bloed van Jesus Christus. Christus het gekom en hy daai hout bevlek met sy bloed. Want hy het sy rug oopgekloof, sodat jy sy bene kon sien, sê die Bybel in Psalm. En toe hom teen, nie hulle, toe hy homself teen daai hout sit, natuurlik het hy hom vasgespit, maar dit was sy keuse. Toe's daai bloed teen daai hout, maar daai bloed is nie net teen die hout nie. Daai bloed is vir jou besprinkel, omdat jy gebore is in Jesus Christus, bedek die bloed van Jesus Christus jou, want hy is die tou laat wurm. Dis fantastiese simboliek hierin, my broer en suster. Jy moet volgende week nie mis nie. As jy nou die simboliek wil sien, moet jy gaan kyk in die Ou Testament. Hoeveel keer kom die bloed van Jesus Christus voor? In die tabernakel, in die priester se kleed, man, in baie ander dele in die Bybel. En as jy hierdie tou laat wurm nie verstaan nie, en jy weet van, wat is hierdie tou laat wurm, of die crimson worm, of die scarlet worm nie, dan gaan jy hierdie skrifte nie verstaan nie, en die diepte daarvan, gaan jy nie by uitkom nie. Want wat het gebeur? Wat het gebeur met die bloed van Jesus Christus? Dis oor jou hart bid. Jesus wat die tou laat wurm is, het ook 'n kleurstof afgeskei, maar dit is die bloed van die Lam Jesus Christus. Wat oor jou is vanmôre. Jy het die bloed van Jesus is nog steeds oor jou bedek en beskerm jou. Fantasties, my broer en suster. 1 Petrus 1 vers 1 en 2. Petrus, apostel van Jesus Christus aan die vreemdelinge
en die verstrooiing in Pontius, Galasië, Kappadosie, Asië, Bithynië, uitverkore volgens die voorkennis van God, die Vader, in die heiligmaking van die Gees tot gehoorsaamheid en die besprenkeling met die bloed van wie? Jesus Christus. Dis hierdie kleurstof wat die Torah afskei. Hebreërs 11 vers 28, deur die geloof het hy die Pasga gehou en die besprenkeling van die bloed, halleluja. Sodat die verderwer en eerstgeborenes nie sou aanraak nie. Weet jy hoeveel simboliek is daar met betrekking tot die bloed wat aan die deur gesmeer is? Is daai bloed van die Torah wat gekeer het en die bloed hulle beskerm het. As daai bloed nie aan die deurposte was nie, dan die verderwer ingekom ook die eerstgeborenes van die Jode geraak het. Ek dank God vir die Torah se bloed wat afgeskei is en wat in jou en in my is. Hebreërs 12 vers 22 tot 24. Maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering van die gemeente van die eerstgeborenes, baie belangrik. Die gemeente van die eerstgeborenes. Wat in die hemel opgeskryf is by God en die regte van almal, gaan die vers aan, hy sê, en by die geeste van die volmaakte regverdiges en by Jesus die middelaar van die Nuwe Testament en die bloed van die besprenkeling. Om die bloed van besprenkeling. Dit is die fantasties hier. Praat van die gemeente van die eerstgeborenes. Dan net weer 'n vraag vra. Hierdie Crimson Torah, hoeveel geboortes het hy geskep? Hoeveel keer? 1 keer. Soos hy het altyd net eerstgeborenes. Jesus Christus, maak nie saak of jy jou lewe vanmôre vir Jesus gee nie. Is jy eerstgebore? Halleluja. Ons almal is eerstgeborenes van die kerk, my broers en susters, die gemeente van die eerstgeborenes, halleluja. Daarom het Jesus net eenmaal gesterf aan die kruis van Golgotha. En tot daai dag af is daar mense wat nog steeds, ek glo vandag, tot wedergeboorte kom en hulle is deel van die eerstgeborenes. Romeine 5 vers 8. Jy sien want hierdie Torah, sy het geweet, sy gaan net 1 keer op daai oud wees. Sy gaan nie weer nog terugkom, sy gaan geboorte skenk onder daai dop van haar. En sy gaan 'n kleurstof afskei, crimson of skarlaken, en gaan haar kinders bedek die res van die lewe. Ek en jy is in die bloed van die Lam, Jesus Christus. Romeine 5:18. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot verering gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Jesus Christus wat net eenmaal ontvestig het op die hout, sy lewe afgelê as die Torah. Halleluja. Die lewe van ons kom gee sodat ek en jy kan lewe met Jesus. 1 Petrus 3 vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sondes gely, net eenmaal. Hy die regverdig vir die onregverdig is, om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewendig gemaak is deur die Gees. Jesus Christus, ek is 'n wurm, ek is nie 'n man nie, ek is hierdie Torah wurm. Ek het besluit om myself aan die kruis vas te naal. Sodat ek 'n naakmis kan hê en die naakmis my vlees kan hê, sodat hulle kan leef. Ander susters is nog nie per ding nie. Dit klaar nie. Nou is die kleintjies gereed om die dop te verlaat na 3 dae. Die moeder wat steeds daar in die dop is, vlees is nou al geëet, weet nie hoeveel het waaroor nie, het natuurlik gesterf, sodat sy gesin kon baat en hulle kon lewe, en hierdie simboliek hier sien. Maar op dag 4 gebeur daar iets besonders, met betrekking tot hierdie Torah. Wat sy kleur is hierdie wurm? Rooi. Nou kom hierdie wurm en luister wat gebeur. Op dag 4 trek die ma se stert op na haar kop en vorm 'n hartagtige was. Het jy nou neergeskryf? Wat het julle neergeskryf? 'n hart van was. Wat gebeur met hierdie Torah? Presies dit gebeur. Halleluja. Sy is nie meer rooi nie. Sy word verander na wit toe. Hierdie Torah. Amazing.
Halleluja. Jy sien, dis hoekom Psalm 22:15 onthou. My hart het soos was geword, sê Psalm 22. Wat gebeur met hierdie toulawurm, wat simbolies is van Jesus Christus? Sy verander. Halleluja. En broer en suster, in 'n vorm van 'n hartagtige was. Sy is nie meer rooi nie. Sy is nou wit. Daar is die prentjie. Onthou julle voorheen, julle al gesien daar, bloedrooi, die hart het op. Dis hoe sy nou lyk. Sy het wit geword, my broer en suster. Toulawurm. Maar nou gebeur daar nog iets wonderlik. Hy begin stolper. En dit val soos wit wol op die grond. Amen. Staan die simboliek rondom dit. Staan jy Jesaja 1:18? Nou gaan jy Jesaja 1:18 verstaan. Wat sê dit? Kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos wat? Skarlaken. Wat is skarlaken? Dis toula. Of crimson. Daai skarlaken is crimson. Dit sal wit word soos sneeu. Al was dit so rooi soos purper, toula. Dit sal word soos wol. Wat lê op die grond? Wol. Wat gebeur met hierdie toulawurm met Jesus? Is dit die fantastiese simboliek nie? Jy sien, as jy gaan kyk na skarlaken, die woordjie daar is shonie. Shonie is 'n rooi kleurstof en beteken crimson. It's the crimson worm. That's why Jesus Christ is not just the toula worm, it's the crimson worm. Hy is die skarlakenwurm. Dis wat die woord van die Here sê hier. Rooi soos purper verwys na toula. Beteken as daar is toula. Jy kry beide hierdie woordjies. Kry jy in hierdie gedeelte. Wanneer ek volgende week met u praat oor 'n unieke tou, oor 'n unieke rout wat gebruik is. En hierdie kleurstof van hierdie toulawurm, fantastiese simboliek en dieptes wat daarin is. Ek volgende week met u oor gaan praat. En al was jou sonde soos wat? So rooi, dan wit word soos wol. Rooi en wit. Jy sien, want is alleenlik Christus wat ons kom skoon was. Ek en u kon was deur sy kosbare bloed. Want ons is bevlek deur sonde, en sonde word hier beskryf as rooi. Daarom het God gekom, oorsaak dat Jesus Christus gesê het, ek is hierdie toulawurm, ek is nie 'n man nie. Hoekom? Sodat ek my lewe kan gee, sodat jy kan lewe. Sodat jy vernuwe kan word, heeltemal skoon kan word, gereinig deur die bloed van die lam. Die rooi is die kleur van bloed en dit bring versoening. Fantasties om te besef wat het Christus gedoen. Hierdie toulawurm wat sy lewe kom gee. Sy kosbare bloed, daai kleurstof wat afgeskei is en oor die kinders is. Daai bloed het iets anders gedoen met die versoening te God. Want ons was geskei van die Here, sê die woord, as gevolg van sonde, toe kom deel hierdie crimson worm, Jesus Christus met sonde. En die skuldbrief wat ons vyande gesind was, is uitgedeel waar aan die kruis ontvang. Volgende. Die van Jesus is kosbaar. Levitikus 17:11. Want die lewe van die vlees is in die bloed. En ek het dit vir julle op die altaar gegee om versoening te maak vir julle siele, want dit is die bloed wat versoening bring. Amen. Hierdie lewe, daai lewe wat hy opoffer het, sy bloed wat gevloei het hy versoening gedoen vir ek en jou, vir my en jou. Jy sien, dit was en is die bloed van die offer wat versoening gebring het, waarna verwys word in Jesaja 1:18. En ek gaan vat, ek gaan my broers op al hierdie woordjies, crimson en toula, kom in hierdie gedeelte voor. Hy sê hierso in die Engels gedeelte, come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool, like wit wol. Die grond geval het. Alles. Dit is die fantasties. Wat 'n fantastiese simboliek. Vanmôre glo ek, weet jy en verstaan jy nou 'n dieper betekenis wat dit is om Christus se vlees te eet. Dink net aan die toulawurm, die kleintjies wat al vlees geëet het, as hulle nie die vlees
van hierdie moeder geëet het hierdie toula wurm nie, het hulle gesterf en nie gelewe nie. Daarom sê Jesus, iemand nie my vlees eet nie, geen lewe nie. Ek en jy wat gebore is uit Christus, wat besdek is met die bloed van die lam. Wat doen ons vanmôre? Ons eet die vlees van Jesus simbolies. Ek en u eet nog steeds die vlees van Jesus Christus in herinnering aan hierdie toula wurm wat Jesus Christus is. Halleluja. En dis wat ons vanmôre gaan doen. Nadat ek hierdie woord weer gegaan het, as ek nou daai broodjie vat, dan dink ek aan die toula wurm, waar Jesus in Psalm 22 gesê het, ek is daai wurm. Ek is die een wat myself op daai kruis moet laat sit het. Ek wil geboorte skenk aan 'n nakroos. En hierdie nakroos moet my vlees eet. Want er is daar geen lewe in hulle nie. Nou besef ek, Here, ek verstaan. Maar dit beteken nie vlees nie. Maar daar's lewe in die vlees van Christus. Halleluja. Wanneer jy daai broodjie vat in die toekoms, dink aan die toula. Dink aan die krimsinboom. Dink aan die skadelike boom. Dink aan dat woord van die Here sê, wat ons die saak uitpak, al was die sonde soos skarlaken. Halleluja. So nie crimson, al dit soos wol. Al was dit rooi soos purper, dis die toula wurm, dis die kleurstof wat afgeskei word. Al dit word soos wol. Dis die fantastiese God die crimson wurm, die toula wurm geskep het, om Jesus Christus te simboliseer. Sy kruisdood aan die kruis op Golgotha. Hoekom? Sodat jy kan lewe met Jesus. Sodat jy die ewige lewe kan hê. Jy nooit weer hoef te sterf nie. Die bloed van die lam, Jesus Christus het oorlede, om jou te beskerm, om jou te bewaar. Daardie kleurstof wat gebruik word, luister Israel. Hulle gebruik nog steeds die wurm, hulle vat op dan crash in. En dit God behaag om sy seun te verbrysel toe crash in. Sodat daar 'n kleurstof afgeskei kan word wat sy bloed is. Wat versoening gedoen het vir jou sonde, met jong geregtigheid. Dat ek en jy versoen kan word met God, Vader, deur die bloed van die lam, Jesus Christus, mag die bloed vir jou liewe betekenis hê. Halleluja. En weet jy, sonder die bloed van die lam, is God. Die twee woorde, beide Shoni, en crimson, beide van hierdie woorde, en toula, kom voor. Die tabernakel, kom deur van die tabernakel, die priesterse kleed. Fantasties. Kom volgende week by die suster. As sekere dinge wat in die Talmud geskryf is, wat nie in die Bybel is nie. Wat ek vir u gaan oopbreek, wat gebeur het 30 na Christus, tot die tempel vernietig is 70 na Christus. Hierdie is fantastiese simboliek, Here. Moenie volgende week mis nie, want ek gaan aan met u om te praat met die toula wurm, maar ek wil praat met u oor die kleurstof, wat die Jode nou gebruik het, persom, rukkel in water. Dit is 'n rooi kleurstof wat hulle gebruik as daai. As baie simboliek met betrekking tot hierdie kleurstof in die Ou Testament. Daarom wil ek vir julle sê, julle het al geweet van die verhoor van Rahab. Wat dink julle waarmee is daai vrou gekleed? Daai kleurstof van die toula wurm, dit verteenwoordig die bloed van Jesus. Dis hoekom sy na gesin beskerm is. Almal wat aan haar huis gekom is beskerm. Almal wat onder die bloed was met die Pasga daai aand, was beskerm gewees. As nog baie meer dinge, om ek vandag vir julle sê, die Talmud breek dinge oop in Christus wat gebeur het 30 na Christus wat fantasties is. Luister, ek sit hier oggend praat met die Here, praat met die Heilige Gees. Sy vat my dieper deur in hierdie woord. En vandag vir julle sê, die Here het vir ons 'n tema gegee. Wat is die tema vir 2026? Hoop in die weer. Kom ek gaan die volgende week sê wat presies het Jesus bedoel in Openbaring 3 vers 7 en 8 waar hy gesê het, ek praat met die kerk, ek het julle geopen en weer gegee. Hulle wys my wat is die geopende deur in die toekoms. Volgende week.